Met dagbreekie volgende môre het hy op die see na hulle toe aangeloop gekom. Dis Jesus. En luister, toe sy disippels hom sien op die see, het hulle groot geskrik en gesê, dis 'n spook! Dis 'n spook! En hulle skrik van angs. En hulle het hard begin skreeu. Hulle in hulle moegheid, in hulle moedeloosheid, herken hulle nie eens vir Jesus nie. Die een wat hulle verlos, die een wat hulle kan help, wat hulle wil help, herken hulle nie. Hulle is bang vir hom, hulle dink, dis 'n spook. En dit is punt 1 op jou raamwerk. Skryf van neer, herken jou verlosser. In jou moegheid, in jou moedeloosheid, binne in jou situasie, en die probleme wat jy dalk ervaar, herken vir Jesus, hy is daar. Hy is daar, hy los ons nooit alleen nie. En as ek voorbereid en ek dink aan hierdie storie, dink dit moes regtig 'n komieklike scenario gewees het. 12 volgroeide mans, nee, visualiseer dit gou, 12 volgroeide mans sit in 'n bootjie, nêrens om te vlug nie, nêrens om te hardloop nie. Hulle sien hierdie spook, en wat sê die Bybel? Hulle skree, hulle is bang, hulle skreeu. 12 volgroeide mans. Jy weet, as my vrou skree of 'n enige vrou, dan dink ek dadelik, waar is die spinnekop? Waar is die kokerot? Waar is die muis? Gaan los hom op. Maar 12 volgroeide mans skreeu van angs. Maar julle, die spook was dalk nie regtig nie. Maar hulle vrees was. En net ons almal het daai oom Koos of daai oom Pieter wat spookstories vertel. Nee, bang praat stories en hy probeer bang maak, maar ons rus in die feit dat spook is nie regtig nie. Ek nog nooit 'n spook ontmoet nie. Ek was nog nooit in hierdie situasie nie. So alhoewel ek dalk 'n bietjie bangerig raak, dis oké. Okay. Ek gaan nie oomblik nooit in hierdie situasie beland nie. En disippels het dieselfde stories gehoor. Hulle het dieselfde bangpraatjies gehoor, vriende, familie, wie ook al. En hulle het ook rus gevind dat dit is of nie regtig nie. Maar in 'n oogwink word daardie vrese waar. In 'n oogwink, alles wat ek gedink het, wat ek afgemaak het, dit gaan mos nie gebeur nie. Dit mos nie waar nie. Nou sien ek dit. Ek sien die spook. Ek kan dit nie meer betwyfel nie, want ek sien dit. Wanneer ons luister na mense, wanneer mense praat van hoe erg die lewe is, mense wat se lewe heeltemal uitmekaar uitval, werk verloor, se familie hulle afskryf, kinders wat onmoontlik is, en my situasie begin net neig na 'n rigting. Weet jy, met basis dalk kwaad vir my, hierdie maand is die uitgawes bietjie meer as die inkomste, maar raak ons so bang, want ons ken die ergste. En ek verwag ewe skielik die spook, wanneer dit eintlik okay is. Al wat ons kan doen soms, is skree. Wie het al so gevoel? Voel jy kan net skree in 'n situasie. Maar julle, Jesus is daar. En Dawid het hierdie selfe gegaan. My vrou het my uitgewys in die psalms, net om rondom psalm 43, gaan soek het bykie, ek wil uitdaag, paar hoofstuk voor, hy herhaal hierdie vers. Hy sê, waarom is ek so in vertwyfeling? Waarom kerm ek so? Soos, vertrou net op God. Ja, ek sal weer vir hom 'n loflied sing, hy is my helper, hy is my God. Dawid besef, dat ek kerm so oor hierdie probleme, en hy het werklike probleme gehad. Hy het gevlug vir sy lewe, mense wil hom doodmaak, en hy besef maar, die Here is mos my helper, hy is mos my God, hy kan my help, amen? Hy kan dit doen, hoekom kerm en kla ek so, ek moet net op hom vertrou. Hy is in my situasie, Jesus is by my, en hy wil help. Kyk hoe antwoord, reageer Jesus, nadat sy disippels so skree, en dink hy is 'n spook. Wees gerus, dit is ek. Moenie bang wees nie. En dit is wat hy vir jou ook vanoggend sê. Vir jou en vir my. So wees gerus, moenie bang wees nie.